Hi family, ek kom by die werk een oggend en ek besef, wow, ek het nie eens vir die Gees van die Here môre gesê nie. En in die wat ek so dink, sê die Gees van die Here vir my, Deshnee, ek is nie beperk tot woorde nie. Ek lees en ek verstaan die uitdrukking van jou hart. Jy het nie nodig om verbally te bid vir my om jou te hoor nie. En ek besef, wow, God se Gees, die Here is nie beperk tot onze verbal expressions nie. Hy weet wat jy gaan vra nog voordat jy bid. Gees van die Here bedien my, sê vir my, julle het tale nodig om mekaar te verstaan, sodat daar kommunikasie kan wees. Maar ek lees die gedagtes, ek sien die uitdrukkinge van die harte. Dis hoekom Romeine 8 vers 26 sê, dat wanneer ons bid, dan tree die Gees van die Here vir ons in, met versigtings wat nie in woorde gesê kan word nie. Sien jy daai gebed wanneer jou ouma vir jou intree by die Here? Hy gebed wanneer sy so kap teen die muur of teen die vloer, wanneer sy buig en sy sê, Here. En God sien haar hart. Hy is presies wat die Gees van die Here vir ons doen wanneer hy vir ons intree. En ek kom tot die slotsom dat ewen wanneer ons alleen sit daar in verdrukking en net hy frons op jou gesig, verstaan God se Gees. Jy hoef niks te sê nie, net hy, Here, ek het U nodig. Verstaan hy? So ek wil vanoggend vir iemand bemoedig. Soms het ons nie woorde nie. Soms is ons so moeg dat ons kan nie uitdrukking gee met woorde nie, maar dan verstaan die Here die bedoelinge van die hart. Soms voel ons, Jessie, ek wens ek kon meer vir iemand gedoen het. Ek wens ek kon meer beteken het. Maar dan het jy reeds, because it's already in your heart. Toe Abraham die mes oplig om sy seun te offer, toe sê die Here, stop. Dis gedoen. Die kind is reeds geoffer because it was already in your heart. So soms moet ons nie bekommerd wees omdat ons nie kan bid nie, want daar is die woorde nie, God verstaan. God weet wat in jou hart aangaan. En dan kom die enemy, dan kom sê, "Wanneer laas het jy gebid?" Hy hou daarvan om die kinders van die Here te condemn. Maar God is getrou. So my verklaring vandag is, even when you do not have the words, God verstaan elke uitdrukking van jou hart. Be blessed.